Welkom terug by die groot ontbyt se kombuis saam met Jacqueline. Hoe gaan dit met Jacqueline? Goeiemôre. Nee. Jacqueline, dis altyd lekker om jou hier te hê vanmôre. Besef my, hier is nou interessante goedjies. Gewoonlik maak ons soetighede. Absoluut, Pink absoluut. soetighede, maar nou maak ons pink soutighede. 'n Sout dingetjie, Per, want wat is nou beter as 'n ontbyt eiertjie en ietsie wat jy saam met dit sit? Per, dink Cinnabon. Jy weet, 'n wielietjie van Cinnabon? Ja. Yes. Jy het my aandag. Dis jou gunsteling ding. Maar ons gaan 'n sout ene maak met filo deeg. Kyk nou net hier. Karring jy nou daar, dan kyk jy bietjie hoe lyk dit en dan wys ek jou hoe maklik dit is. So gewoonlik Cinnabon maak ons met brooddeeg of natuurlik met puff pastry. Jy kan die eiers sny. Dan kyk ons of die yolk sal Dit uitloop. is soos 'n steak and egg. Kyk, kom ons kyk, kom ons kyk, kom ons kyk. Die eier, hy loop so 'n bietjie, ja. Ah, pragtig. Hy loop so 'n Kyk bietjie. nou net daar. Kan jy dit sien op jou kampvuur? Kan jy sien hoe maklik dit Kampvuur? is? Ja, jy kan dit weer kampvuur maak. Jy kan dit op enige manier maak. Maar wag, kom ek trek weg en wys ek jou hoe maklik is dit. Ja. So, jy kan of blaardeeg gebruik of brooddeeg, maar ons gaan vandag filo deeg gebruik. Filo. Dis 'n fickle ding. Ek dink dis hoekom dit met jou F Filo, begin. ja, filo is moeilik. Filo is moeilik met te werk. Is 'n moeilik ding om te werk, maar ek gaan jou kort pad wys. So, sien jy, dit kom so in 'n rolletjie? Mens werk altyd met dit vanuit die vrieskas uit. Nou soos altyd werk ek mos so klein bietjie vooruit. So dit is gevries. Dit was gevries en nou in die tyd wat ek gewag het terwyl ons oor DNA gepraat het. Ja. Wat dink jy is in my DNA, Per? Kos te maak. Kos? Mense, nee, jou DNA is om mense te bederf, want hierdie is 'n vorm van liefde. Dis 'n liefdestaal. Absoluut, dit kom uit my hart uit. En om vinnig te werk en vinnig te loop en vinnig te praat. So Peer, ek het die filo deeg in reepies nou gesny, sien jy? Want ons wil 'n wielietjie maak. So hoe kom ons daarby uit? Jy vat olie, olyfolie, sonnebloemolie of gesmelte botter. En dan begin jy dit tussen die laagies sit. Nou as jy dink aan filo deeg, moet jy nou dink aan hoe kan jy dit krakerig maak? En hierdie is die element wat dit doen. Die botter of die olie. So nou hou jy aan met jou laagies. Ek het nou twee alreeds vooruit gewerk, want soos altyd is dit maklik. En nou begin jy geure insit. So vandag se geur is met een van daai gunsteling speserye van my. Raw, mag jy sê nie, ja? Ons mag hom nie sê nie, maar dit is 'n vegetable seasoning en dan natuurlik my hoenderspesery wat julle my by die tyd Veggie ken. spice en chicken spice. En dan 'n bietjie kaas en so. Het ons leftovers gehad, soos altyd in ons yskas, en dit is peppers en uie wat ek net eenvoudig gebraai. Gebraaide peper en uie. Net so maklik. Rooi pepers en groen Rooi pepers. peppers en uie. Nou, onthou ek jou gesê dis 'n ontbytpakkie hierdie? Ja, jy het. Aha. So, nou weer eens draai ek die laagie om en ek gaan 'n laaste keer nog een vir ons bysit. So sien jy nou al, jy kan in jou yskas kyk. Het jy maalvleis oor? Het jy dalk 'n stukkie steak oor? Ja. Of as jy vegetaries is, dan het jy nou nie nodig om hierdie goed te doen nie. Kaas, Jy kan so 'n gunstelingspeserye. bietjie spinasie, roomspinasie wat oorbly tussenin smeer. Met 'n bietjie mushrooms. Met 'n bietjie feta kaas. Ag Peer, jy is net fantasties. Ek sien dinge, ek sien dinge. Ja. Okay, nee, maar goed. Nou wat en dan hoe sit jy dit nou aan mekaar? So ek gaan nou gou-gou hierdie wegvat net om vir jou 'n mooi ideetjie te kan gee. So, jy gaan nou 'n wielietjie begin rol, want onthou, ons moet by die sirkeltjie uitkom. Okay. So as ek jou hierdie kan gee so lank, dan beloer jy dit. Dit moet so lyk. So hoe kom ons daar? Baie baie maklik. Ek gaan net hierdie ook wegvat, want dan is Nou. dit nog makliker. So nou, maak ons 'n langwerpige rol. Sien jy dat ek net so klein bietjie olie tussenin sit of botter, want daai krakerigheid het ons nodig. En dan rol jy hom plat. Ja. En dan daai wiel. Daai wiel En dan van jou draai hom. kar, So maklik daai is dit. Cinnabon, kyk, so maklik is dit. Tada! Daar So maklik het jy is dit. die oulikste parcel, soos ons sal sê. So nou om hom te kry om so te bly, want sien jy, hy bly rond. Is nou nie rocket science nie. Kry vir jou 'n stukkie Jy moet hom folie. vashou. Ja. Trek hom net so vas in 'n stukkie folie, altyd die blinkkant na binnekant, want die hitte van die oond gaan dit weer kaats. Blink na binne. B na B. Okay, goed. En dan, daar's hy, daar is hy nou so. Nou hoe maak ons dit, mag ek vir jou aangee asseblief? Hoe maak ons dit nou bietjie meer ontbyterig? Jy bring nou daai elemente terug. Sit nou weer daai olie bo-op. Ja. Jy kan natuurlik batch cooking doen met hierdie, né? Die kinders, Jy as kan 'n jy klomp op slag irriteer, maak en deel hulle uit. sit hulle uit. As jy na jou boekklub toe gaan, as jy dalk hierdie naweek braai saam met vriende, is hierdie goed wat jy vooraf kan maak. Ek het nou weer die uitjies opgesit, die kaas opgesit en nou vir daai ontbytgeur, die humble bake bean. Ah, sy, Kyk hoe lekker. Druk das hy. Net so. Ja. Ja, cowboy kos. Hier gaan ons. So dan sit ons bake beans boop en natuurlik weer my gunstelingspeserye of natuurlik joune. Sit dit bo-op en sien daar 'n laaste bietjie kaaspeer Kaas en is baas. in die oond. 180 grade. En wat ons heel laaste doen. Waai, wat nou? Wat Nou nou? dit is 'n ding wat 'n mens nou nodig het om mooi te time. Sien jy dat ons pakkie nie so heeltemal groot is nie, so 'n hele As jy hom eier nou daarop gooi, gaan hy oorloop. gaan hy oorloop. So, vat net jou hand, breek hom vooraf in 'n bakkie, vat jou hand versigtig en dan sit hom net baie mooi bo. Wat? Rocket science. Kyk nou net daar. Maak ek en jy. Hy immigreer. Okay, net asseblief nie nou. Bly op die eiland. Bly net nie in Suid-Afrika asseblief. Bly op die eiland. Gaan na die oond toe. En dan as jy klaar is, sien daar kom hy so uit en Peer, daar het jy 'n heerlike ontbytpakkie gemaak met baked beans, cowboy kos van Peer, filo deeg met allerlei vulsels binne om elemente en krake in te sit. Hoe lank sit 'n mens die ding in die oond? Peer, tot jou hart gelukkig is en daai pakkie bruin genoeg is. Tot daai eier lyk Jy asof hy ken jou jou oond maat die is. beste. Ja. Jy kan hom oorbak of onderbak net soos jy wil. As jy hom nie te veel gebak wil hê nie, jammer, ek Want alles wat jy gemaak het, is klaar gaar. is klaar gaar. Is klaar gaar. Sit dit net binne in tot hy bruin is. Vra my gou 'n vraag. Hoe maak jy hom soet? Hoe maak jy hom soet? Maklik. Ag, jy's so oulik. Kaneelsuiker. Doen presies dieselfde stappe. Sit kaneelsuiker binne in of as ek nou hoor vir Carlo, Nutella met Oreo koekies. Rol hom op, sit hom bymekaar. Sjokolademorseltjies tussenin, dan sit soos 'n sjokolade croissant. Explosie. Aha, ek neem 'n woord hier vanmôre. I love it. Nou maar toe, daar het ons 'n maklike idee gemaak vir jou om dit vooraf te maak. Sout en ek het jou sommer 'n tip vir soet ook gegee. Ek is bly jy het iets gemaak oor die soet, want gewoonlik maak jy soet so. Dit sal teen jou karakter wees om nie iets soets te maak. Ja, my DNA, jy bedoel. Ja, jy het nou gemaak hierdie by die huis. Dis eenvoudig, is maklik. Asseblief. Kuiergaste en dis meer, ag, sommer net 'n lekker snack. Dis heerlik. Absoluut. Dis iets lekkers saam met 'n stukkie braaivleis of 'n slaai op die kant. Ag Jacqueline, baie dankie dat jy kom kuier het vanmôre. Dis 'n groot plesier. Dankie vir die voorreg soos altyd. Man, dis heerlik. Nou ja, daai het jy dit gemaak, hierdie blaarkors filo ding, Deeg ding cowboy. Donut machine, ronde draai Chelsea ietserig. Gou by die huis vanaand. Vinnig, vinnig. Nou ja, as ons terug kom na advertensiebreek, dan kuier ons saam met Barto.